Goeiemôre vriende, ek het die voorreg om vanoggend met ons Psalm 128 te deel. Kom ek lees dit vir ons. Dit gaan goed met elkeen wat die Here dien en sy wil doen. Die vrug van jou arbeid sal jy geniet. Gelukkig en voorspoed sal jy wees. Jou vrou is in jou huis soos 'n vrugbare wingerdstok en jou seun is rondom jou tafel soos 'n jong olyfboompies. Kyk, so word die man geseën wat die Here dien. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem kan aanskou al die dae van jou lewe. Mag daar vir Israel vrede wees. Is dit nie 'n wonderlike belofte aan ons wat God kom maak nie? Maar ek wil net stop. Hoe lyk hierdie dien? Die Engelse weergawe sê Fear the Lord, those who fear the Lord and do His will. Sal jy goed gebeur. Hoe lyk die dien? En as ek daarna kyk, dan moet ek gaan na Filippense 2 toe, wat dit so mooi beskryf, wat sê, eerbied en ontzag. Hierdie dien moet met eerbied en ontzag wees. En hoe lyk hierdie dien met eerbied en ontzag? My gedagtes gaan dadelik na die verhaal van Jesus op die boot saam met sy disippels en die storm wat opgekom het en Jesus kom uit en hy bedaar die storms en die disippels is meer angsbevange wat Jesus net gedoen het na die wind en die storms om geluister het as wat dat hulle actually bang was vir die wind en die storms. En daai eerbied en ontzag is om regtig te weet wie God is, dat God heilig is, dat God almagtig is, dat ons in verwondering staan van God, dat God alomwetend is, dat God in totaal in beheer van elke situasie is, dat ons oorgee aan God. Sien, hierdie eerbied en ontzag is so 'n mooi woord. Spreuke praat daarvan, Spreuke 1:7 praat daarvan, dat hierdie dien van eerbied en sag, dis die begin van kennis en ons wil dit hê, dwaase wil dit nie. Dis Filippense 2 praat van hierdie eerbied en sag. Moet ons uitbeeld hoekom? Want Jesus het dit gedoen net voor Filippense 2 praat het van die rede hoekom ons God met eerbied en sag met lewe as kinders as verloste mense is as gevolg van wat Jesus, dat hy verhewe was bo almal. Dat hy verhewe was deur God. En voor dit sê hy, want hy was gehoorsaam gewees. Hierdie eerbied en ontzag laat my na God toe hardloop. Hierdie eerbied en ontzag laat my God soek. Laat my God najaag. Jy sien, hierdie eerbied en ontzag moet my nie wegdryf van God nie. Hierdie eerbied en ontzag, hierdie dien met eerbied en ontzag moet my dryf na God toe. I need to run to God. Jy sien hierdie, as ons God dien en hierdie, en ons kom met hierdie houding, hierdie postuur van eerbied en sag, en kom ek waar ek myself, humble myself before God, waar ek sê, God, ek vertrou jou ten volle in hierdie situasie. God, ek vertrou jou ten volle aan dat jy in beheer is. En daarom dien ek jou nie vir wat jy kan doen nie, maar vir wie jy is. En ek dien jou in hierdie eerbied en ontzag, want jy is die God Allerhoogste. En ek wil ons aanmoedig in hierdie tyd om na God se woord te kom, en na God te kom. En soos Filippense 4 sê dat ons met dankbaarheid na hom toe kom. Dat ons met dankbaarheid na hom toe kom en God se vrede sal oor ons kom en sy vrede sal ons harte bewaar en sal ons gedagtes bewaar, dat ons nie vooruit hardloop nie. En hierdie postuur om na God toe te kom, uit eerbied en sag vir hom, hierdie postuur om na hom toe kom, dat hy in beheer is, dat ek myself onder hom sit en dat myself, dat ek hom dien, is die manier dat God dit sal eer. En die vrug daarvan sal wees, wat Psalm 128 vir ons sê, daar sal vrug daarvan wees. Ons moet hom dien met eerbied en ontzag. En sy wil doen. Fokus op wat God, wie God is en wat hy wil hê.
en nie wat ek wil hê en wat hy vir my kan doen nie. Mag ek vir ons bid? Ja, dankie Hemelse Vader dat ons hierdie ons dat U toe kan hardloop. Dat ons U dien, nie dien omdat ons goed van U kan kry nie, maar ons U dien omdat ons hierdie eerbied en sag van vir God het. Ons staan vir opwondering van God se krag, ons staan vir wondering van hoe God in beheer is en hoe God hierdie jou wysheid in die aarde heers. En daaroor wil ek hê Here, laat jou vrede oor ons harte kom, oor my hart kom. Laat dit my hart beskerm, laat my gedagtes beskerm. En mag ek U in hierdie postuur dien dat ek volle vertroue het op U. Ek bid in Jesus naam. Amen. Lekker dag, vriende.